Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons het hierdie week gekyk na die woordjie vriendelikheid. Uitdaging, hoe om die vrug van die gees prakties te lewe na buite toe. En ja, dit kom nie van myself af nie, dit moet uit die gees uitkom, dit moet 'n vrug wees, dit moet 'n werk van God binne in my wees. Nie 'n aangeplakte skynheilige vriendelikheid nie. Kom ons kyk dan vandag se uitdaging. Spreuke 15:30 sê: "Vriendelikheid maak 'n mens gelukkig. Goeie nuus is goed vir jou gesondheid." Dit is wetenskaplik bewys. Nie dat ek dink die wetenskap moet die Bybel bewys nie. Vir my is die Bybel klaar waar en die beginsels van God sal lankal bewys deur die eeue. Maar is wetenskaplik bewys dat iemand wat vriendelik is, steek sy hele liggaam aan met gesonde breinstowwe, morfine, wat vrygestel word. Dit is 'n mediese feit dat daar's iets wat binne in jou gebeur. When you act happy. Jy hoef nie eens happy te wees, just act it. Daar's 'n ding van as jy lag, al is jy nie gelukkig nie, en jy lag, stel dit stowwe vry wat genesing bring vir jou liggaam. Teenoorgestelde is waar. Negatiewe gedagtes, gemoedstoestand, negatiewe emosies stel negatiewe stowwe vry. Dit stel adrenalien vry wat jou moet krag gee om op te tree, veg of vlug of op te tree, en wanneer daai energie nie reg gebruik word nie, los dit gifstowwe agter in jou liggaam. So hier kom Spreuke nog voor al hierdie mediese goed en hy sê mense wat vriendelik is, alles net gesonder en gelukkiger. So wat van ek en jy doen dit net? Ons doen dit net. Nie of ons rede het nie, nie omdat dit 'n goeie dag is en 'n mooi dag is vandag nie. Ons doen dit net. Jesus is my koning en hy's lief vir my. My sonde is vergewe en ek's happy. Ek's vriendelik met alle mense. Kom ons doen dit net. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat vanuit my binneste uit vloei daar strome van liefde, vriendelikheid. En Here, partykeer omstandighede dem dit, hou dit terug. En dan moet ek net die besluit neem. Just do it. Om net op te tree en dit te doen, Here. Dankie vir die krag. Dankie vir die hulp dat ons dit kan doen. En dat het 'n effek het op ons hele lewe, hele liggaam. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Wil jou nooi na ons eredienste toe op SABC2 om 11:00 of op Facebook kan jy ook stream en ons dienste saam met ons geniet. Goed gaan, sien jou weer.